Die dwaalleer wat in Efese begin is, begin uitkom het waar Johannes is dat al wat belangrik is dat jou siel moet gered word. Jou siel moet hemel toe gaan. Dit kom van Plato af, dit kom nie van Jesus af nie. Plato het gesê daar's 'n hemel waarin jou siel op pad is en dan is daar 'n aarde waar jy lewe en solank jou siel hemel toe gaan, is jy oukei. Dan maak dit nie saak wat jy met jou liggaam doen nie. Dit is wat die mense in die kerk begin sê het. So ek lewe maak nie saak nie solank my siel hemel toe gaan. Al wat belangrik is ek moet weet dat as ek doodgaan, gaan ek hemel toe. En dan kan ek maar eintlik lewe soos wat ek wil. Dan kan ek maar lewe op 'n manier wat my lewe vir myself so goed en gemaklik as moontlik maak. Want my siel is gered. My siel is oukei. My sonde sal in elk geval vergewe word. So wat ek doen, maak nie saak nie. Johannes sê dis verkeerd. As jy dink jy het nie sondes nie, dan bedrieg jy jouself. Dan lieg jy vir jouself. Dan is jou fokus verkeerd. Dan sien jy nie die verkeerde in jou lewe raak nie. Dan is jy nie besig om reg te lewe en reg te wil lewe nie. As jy nie besef dat jy sonde het nie, dan bedrieg jy jouself, want dan fokus jy verkeerd. Dan vra jy nie vir jouself af, waar moet ek verander? Waar moet ek anders? Waar moet ek beter? Meer nog, dan is die waarheid nie in my nie. Dan lewe ek 'n leuen. Dan is my lewe 'n leuen. Ek gee voor dat alles reg is. Ek gee voor dat ek gered is. Jesus het gesê, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal nie die koninkryk ingaan nie, maar hulle wat die wil doen van my Vader. Hoeveel mense is daar wat se lewe vertel dat hulle nie Christene is nie? Maar as jy vir hulle sou vra, dan sal hulle vir jou sê, ek is 'n gelowige, want ek weet dat as ek doodgaan, gaan ek hemel toe. Is hierdie mense vir wie Johannes skrywe. Lewe die waarheid. Daar is donker kolle, daar is vuil kolle in jou lewe. Daar is plekke in jou lewe waar jy soos die wêreld lewe en nie soos God wil hê nie. Daar is plekke in jou lewe waar jy gemaklik is met wie jy is en jy besef dat dit verkeerd is. Verander dit. Wees eerlik met jouself. Leef die waarheid. Leef soos Jesus wil hê. Nou, voor jou dood. Here God, dankie dat U in ons is. Dankie dat U die weg en die waarheid en die lewe is. Leer my, help my, wys my die waarheid oor myself. Waar ek verkeerd leef, verkeerd doen, verkeerd dink, verkeerd praat en dink dis oukei. Waar ek nie besef waar die vuil en donker kolle in my lewe is nie. Wys dit vir my en skep in my die behoefte, die begeerte, die wil om te verander. Sodat ek al hoe meer waarheid sal lewe. Amen.